Welkom by vandag se lesing oor die rol van die notaris en die belangrikste tipes dokumente wat hulle in die Suid-Afrikaanse reg hanteer. Notarisse is spesiaal gekwalifiseerde prokureurs wat verantwoordelik is vir die voorbereiding, attesteer en registrasie van regsdokumente wat 'n hoër vlak van formaliteit en egtheid vereis. Daar is verskeie soorte dokumente soos die huweliksvoorwaardekontrak, HFK, wat 'n wettige ooreenkoms is wat deur twee individue voor die huwelik geskep word om hul huweliksgoederestelsel te bestuur, gewoonlik met uitsluiting van gemeenskap van goedere. Hierdie kontrak moet opgestel en genotarieer word deur 'n notaris en by die aktekantoor geregistreer word om geldig te wees. Nog 'n tipe is notariële obligasies, wat sekuriteitsooreenkomste is waar 'n skuldenaar roerende eiendom as sekuriteit vir 'n skuld verpand. Hierdie obligasies moet notarieel uitgevoer en geregistreer word, wat die skuldeiser in staat stel om die eiendom te eis indien die skuldenaar in gebreke bly. Laastens, wisselbriewe is geskrewe, onvoorwaardelike bevele van een party wat 'n ander opdrag gee om 'n sekere bedrag aan 'n derde party te betaal met notaris wat moontlik betrokke is by die aantekening en protes teen geweierde wissels om die houer se regsmiddels te handhaaf. Ten slotte speel notarisse 'n noodsaaklike rol in die formalisering en validering van regsdokumente in die Suid-Afrikaanse reg. Of dit nou die regulering van huweliksgoedere deur 'n AFS, die versekering van skuld via 'n notariële verband, of die fasilitering van kommersiële transaksies met wissels is. Die notaris verseker dat hierdie dokumente aan wetlike standaarde voldoen en in die reg aftoonbaar is. Die begrip van hierdie kernbeginsels is van kritieke belang vir enige regsstudent en beklemtoon die beduidende verantwoordelikhede van die notaris in Suid-Afrika.